Het jy dalk al ooit die game gespeel, waar mense vir jou vra as jy op een eiland, alleen op een eiland was, wat se drie goed sou jy saamgevat het? Die drie goed wat dalk vir jou die belangrikste is, of die drie goed wat vir jou die meest waarde het, wat se drie goed sou jy saamgevat het? En is baie keer een moeilike vraag om te antwoord, mense moet een bietjie dink. Maar vandag wil ek vir jou vra, wat as die lewe jou eiland was? Wat as die lewe die eiland was en jy kon net drie goed beskerm het, jy kon net drie goed gehad het, of drie goed saam met jou gevat het, waar ook al jy gaan. Wat se drie goed sou dit gewees het? Nou soos altyd wil ek jou vra om te subscribe aan ons kanaal, dit sal vir ons goed wees, en as jy notifications wil hê van wanneer ons ons nuutste video upload, klik op die notification bell, en dan ook as jy deel is van ons gemeente, sal dit wonderlik wees om jou weer op Sondag te sien, of as jy deel is van 'n ander gemeente op Sondag weer betrokke te raak, daar waar jy is. Wat se drie goed sou jy in die lewe beskerm het, saam met jou gevat het, waar jy oral gegaan het? Ek wil vir julle lees uit 1 Korintiërs 13 vers 13. En ek lees dit in die boodskapvertaling. Hy sê, ons kan nie alles van God verstaan nie. Dit is of ons in 'n blinkerige stuk staal na onsself kyk. Ons kan nie alles mooi uitmaak wat ons sien nie. Maar die tyd kom wanneer ons alles helder en duidelik sal sien, asof dit reg voor ons staan. Nou maak ons maar net stuk uit van God en alles wat hy vir ons doen en beteken. Daar kom egter 'n tyd wanneer ek alles sal weet, net soos God nou alles van my af weet. Vers 13, tot daardie tyd kom, terwyl ek wag vir daardie tyd. Tot daardie tyd kom, het ons drie belangrike dinge wat ons op koers moet hou. Daar is die verhouding met God, die sekerheid dat hy sy belofte sal hou en die liefde. En van hulle staan die liefde bo aan die lys. Die NIV van vers 13 sê, and now these three remain, faith, hope and love, but the greatest of these is love. Hierdie drie goed bly agter, geloof, hoop en liefde, waarvan liefde die grootste en die belangrike is. Nou wil ek die vraag vra vandag, hoekom vat Paulus hierdie drie as die drie wat uitstaan? Dan moet die rede wees, hoekom het hy nie vrede daarby nie? Hoekom het hy nie vreugde nie? Dit is egter van die vrug van die Heilige Gees, maar hy sê net geloof, hoop en liefde, waarvan die liefde die grootste en die belangrikste is. Hoekom single hy hierdie drie goed uit? Wel, terwyl klomp goed daar mag wees, profesie, dit kom en dit gaan, wonderwerke, dit kom en dit gaan, in tale praat, kom en gaan, maar geloof, hoop en liefde sal altyd ook konstant wees. Dit sal daar wees tot die einde toe. Ek wil vandag oor die drie goed praat, geloof, hoop en liefde. En ek wil sommer van die begin af sê, as ons, as Christene, enige iets gaan najaag, laat het gehoop, hoop, loof. Geloof, as kies hoop en liefde wees. As ons enige iets gaan beskerm met ons lewens, laat het geloof, hoop en liefde wees. Spreuke 4 vers 23 sê, bo alles bewaar jou hart, vanuit dit is die lewe. Above all else, guard your heart, beskerm jou hart. For everything you do flows from it. Beskerm jou hart, beskerm geloof, hoop en liefde. Geloof, hoop en liefde is daai drie goed wat ons as Christene uitmaak. It's what sets us apart from other religions. Dis al die ander gelowe het hulle eie goed, maar geloof, hoop en liefde is die drie goed wat Christenskap maak. So kom ons begin by geloof. Hoekom geloof? Hoekom sit Paulus geloof in hierdie gedeelte? Want geloof is kern as ons 'n verhouding met God wil hê. Sonder geloof kan ons nie 'n verhouding met God hê nie. Dit is net deur geloof wat ons in 'n verhouding met God kan kom. Hebreërs 11 vers 6
sê vir ons hoekom. Hebreërs 11 vers 6 sê vir ons dat sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag. Without faith it is impossible to please God. Sien, as Christene wil ons verhouding met God hê en sonder geloof is het nie moontlik om een verhouding met God te hê nie. Een gezonde verhouding nie. En dit is hoekom geloof, want geloof en verhouding gaan saam. Maar dan is die vraag dalk, wat is geloof? En ek gaan nie een boodskap doen oor wat elke drie van die goed is nie, geloof, hoop en liefde. Maar ek gaan net in kortliks deel, wat is geloof? En ook, wat is hoop en wat is liefde? En ons lees dit in die Amplified in 1 Korintiërs vers 13. Waar hy kom en hy sê faith in die Amplified, dan brei hy uit en hy sê, it is abiding trust in God and His promises. It is an abiding trust in God and His promises. Geloof is 'n vertroue in God en sy beloftes. Maar, geloof is nie net dit nie. Geloof is nie net belief and trust nie. Geloof is ook getrouheid aan God. Is ook getrouheid en loyaliteit aan God en sy beloftes. Dink aan Abraham. Abraham het geglo, maar hy was ook getrou aan God tot die einde toe. So wat is geloof? Geloof is ja, dit is 'n vertroue op God, maar is ook 'n getrouheid aan God. Geloof is aktief en passief in daai sin. Dis wat ek glo, maar is ook wat ek doen in getrouheid aan God. En die duivel weet dat dit een van die belangrikstes is. Dis een van die drie. So die duivel sal kom en jou geloof en jou getrouheid probeer breek. Want hy weet as hy jou geloof en jou getrouheid kan breek, dan breek hy stuk vir stuk ons verhouding met God. Want ons het geloof nodig om verhouding te wees. As hy dit kan doen, weet hy, dis net 'n tydperk, dis net, it's not longer now, voor hy ons verhouding met God begin affekteer en ons het nie meer verhouding met God nie. So as ons iets gaan najaag, as ons as Christene iets gaan beskerm, laat het geloof wees. Beskerm geloof met jou lewe. Jaag dit na met alles wat jy het. En dan kom ons by hoop. Hoekom hoop? Hoekom sit Paulus hoop as een van hierdie drie? Want hoop is wat Christenskap sin laat maak. Dit is wat ons motiveer om aan te hou om 'n Christen dan te wees. Dit is wat ons motiveer om ons geloof te beskerm. Hoop laat Christenskap sin maak. Maar wat is hoop? Hoop, sê die Amplified, is 'n expectation, a confident expectation of eternal salvation, maar ook a expectation of good, that God will do good. Hoop. Geloof en hoop. As geloof vertroue en getrouheid aan God en sy beloftes is, dan is hoop die Christen se oortuiging dat God wel sy beloftes sal hou. As geloof die getrouheid aan God is en sy getrou aan sy beloftes, dan is hoop ons oortuiging dat God wel sy beloftes sal hou. Sonder hoop het ek nie die krag om al die sleg van die wêreld te vat nie. Sonder hoop gaan ek nie kan aangaan om 'n Christen te wees in hierdie wêreld waar dit moeilik is nie en moeiliker gaan word nie. En die duivel weet dit. Die duivel weet dat as hy ons hoop kan steel, as hy ons hoop kan breek, dan stuk vir stuk begin hy breek aan ons rede om te lewe. As ons nie meer hoop het nie, het ons nie meer rede om te lewe vir God. Het ons nie meer iets om na te jaag nie. We no longer have that expectation. Geloof en hoop. As ons iets gaan najaag, as ons iets met ons lewe gaan beskerm, laat dit ook hoop wees. Beskerm dit met alles wat jy het. Jaag dit na met al jou vermoë om hoop te hê. En dan kom ons by liefde. En ek weet ek het baie vinnig deur geloof en hoop gegaan.
want ek wil bietjie meer tyd spandeer aan liefde, want daar's 'n rede hoekom Paulus sê and the greatest of these is love. Geloof. Geloof en hoop is kern, is baie belangrik om 'n Christen te wees. Dit is wat hulle laat Christenskap sin maak. Dit is hoe ek na God toe uitreik, deur geloof en hoop. Maar as ons dan weet hoe belangrik geloof en hoop is, as hierdie knowledge, hierdie kennis enige iets aan ons doen, hoe belangrik geloof en hoop is, laat dit, in die Engels sê ons, let it blow your mind. Let it blow your mind how important love then is. As geloof en hoop Christenskap maak, let it blow your mind how important love then is. As Paulus sê, die hoop en die geloof lê onder die liefde. Die liefde is die belangrikste. Die boodskap sê, lê bo op die lys. The greatest of these is love. So, hoe belangrik is liefde dan? As ek dan, Paulus sê, as ek in menslike terme kan praat, as ek 'n menslike voorbeeld kan gee, as ons geloof en hoop gaan najaag en beskerm asof ons lewens daarop hang, laat ons dan liefde najaag en beskerm asof die hele mensdom daarop afhanklik is. Protect and pursue faith and love with your life as if your life depends on it. Pursue and protect love as if all of humanity depends on it. Dit is hoe belangrik liefde is. Wees vir God lief en wees vir mense lief. Ons hoor dit aan mekaar, ons hoor gereeld hoe ons lief moet wees, hoe die hele ou vertaling, die ou verbond opgesom word in hierdie twee goed, sê Jesus. Wees lief vir God en wees lief vir mense. En ons hoor dit en ons weet, ok, liefde is goed. Maar vandag wil ek vir jou sê, liefde is nie net goed nie, dit is crucial. Dit is so belangrik, dat Paulus dit bo aan die lys sit van, geloof is hierso, hoop is hierso. En dit maak Christenskap, laat dit sin maak, dit gee vir my die motivation om 'n Christen te wees. En so belangrik as wat dit is, lê liefde nog steeds bo. So hoe belangrik is liefde dan nie vir God nie? As geloof en hoop die twee goed is wat Christenskap sin laat maak, dan is liefde die boundaries, die confines, waarin ek hierdie lewe van geloof en hoop uitleef. As geloof en hoop die water is, as ek het so kan sê, van Christenskap, dan is liefde die swembad, die structure wat die water in plek hou. Galasiërs 5 vers 13 sê Paulus, en hy praat van die wet en hy praat van die nuwe lewe en hoe ons vry is. Galasiërs 5 begin wat sê, for Christ has set you free to be free indeed. En dan kom vers 13 en hy sê, for you were called to freedom, brothers. Only do not use your freedom as an opportunity for the flesh. Moenie laat hierdie vryheid net maak dat jy doen wat jy wil nie. But through love serve one another. Love are the confines in which we live. Liefde is die structure wat alles in plek hou. Ons is vry, ja, maar laat jou vryheid in liefde uitgeleef word. Laat jou geloof en jou hoop in liefde uitgeleef word. The Amplified praat van daai gedeelte van liefde van 1 Korintiërs 13. Hy sê, it is an unselfish love for others growing out of God's love for me. It is a self-sacrificing love. Dis 'n liefde wat ek iets van myself opoffer. Nou, ek moet sê, liefde is eenvoudig. Dis nie complicated nie. Dis nie hoër graad nie. Ek hoef nie 'n graad in teologie of in filosofie te hê om liefde te verstaan nie.
maar dit maak het nie makkelijk nie. Die realiteit is, liefde is nie makkelijk nie, al is dit eenvoudig. Wat liefde moeilijk maak, is die feit dat liefde nie een emosie is nie. Want as dit een emosie was, was dit makkelijk, dan kom dit automatisch, want emosie is iets wat automatisch gebeur, maar liefde is een keuse, wat betekent ten spuite van hoe ek voel, ten spuite van hoe ek voel, moet ek nog steeds liefde kies. Al voel dit nie op die oomblik reg nie. Iemand het gesê, en ek quote hulle, en sê, "It takes all of man, the entire man, to achieve Christian love. It takes not only his heart, your emotie. It takes his mind and his will as well." Dis wat het moeilik maak. Dis iets wat ek moet besluit. Dis iets wat ek moet kies ten spuite van hoe my hart op die oomblik voel. It takes all of man to achieve Christian love. It takes not only his heart. It takes his mind and his will as well. En ek moet met julle eerlik wees, hoe meer ek aan hierdie boodskap voorberei het, en hoe meer ek getik het, en hoe meer ek hier goed uitgeleid, hoe meer het ek begin achterkom, dat ek, en dalk ons as christene, nie rarig begrip het, vir hoe belangrik liefde rarig vir God is nie. Ons weet, liefde is belangrik, maar hoe meer ek in die goed uitgebreid, hoe meer het ek besef, dat ek begrip nie noodwendig hoe belangrik liefde vir God is nie, en dalk ons as christene begrip het ook nie. Want as christene het ons het hierdie common goal, ons het hierdie een ding om God op aarde te verteenwoordig, en om te sien hoe mense in contact met God kom. Ons bid en ons vertrou vir wonderwerke te gebeur, sodat mense kan weet dat God die realiteit is. Het is geloof, het is faith. Ons vertrou en ons deel ons testimonies. Ons deel met ander mense wat God gedoen het, sodat hulle kan weet wat God kan doen, sodat hulle verwagte kan hê. That's hope. En dit is wonderlik en dit moet nooit stop nie. Dit moet altyd daar wees, maar luister net gou weer vir 'n oomblik, wat sê Paulus? 1 Corinthians 13 vers 1 tot 2, and ek lees in Amplified, hy sê, "If I speak with the tongues of men and angels, but have not love for others growing out of love, God's love for me, then I have become only a noisy gong or a clanging cymbal, just an annoying distraction. And if I have the gift of prophecy and speak a new message from God to people and understand all mysteries and possess all knowledge, and if I have all sufficient faith so that I can remove mountains, but do not have love reaching out to others, I am nothing." Jaag dit na. Pursue faith, pursue hope. Protect faith, protect hope. Maar weet dat liefde nog steeds bo lê. Pursue love, protect love. Liefde is alles. Dat ek vir 'n oomblik net vir jou 'n eenvoudige vraag vra. Vraag wat ek vir myself gevra het is, hoe motivated is jy? Hoe motivated is ons as Christene om te sien hoe God wonderwerke doen? Hoe wonderlik en hoe opgewonde maak dit ons as God wonderwerke doen en om te God te vertrou vir wonderwerke? How motivated are you to see that? Nou wil ek 'n volgende vraag vra. Hoe gemotiveerd is jy om te sien dat liefde deur jou realiteit vir mense sal word? Sien, as ons geloof en hoop bo sit en ons neglect liefde, sê die Amplified, we are just an annoying distraction. Ons het, we don't have the real thing.
En die duivel weet het. Hy weet dat die belangrijkste liefde is en hy sal alles doen in sy krag om te maak dat ons liefde sal afskeep. Dat ons christenskap sal opsom in die geloof en die hoop wat ons het en liefde op die kant sit. Die duivel weet het. En hy weet as hy kan dit reg, as hy dit reg kan kry, dat ons aanhou doen wat ons doen, maar liefde neglect, dan weet hy dit wat ons doen eintlik niks is nie. Want God is liefde, in Johannes 4. Sê God is liefde. En dit beteken liefde is Godheid. Love is godliness. Geloof en hoop is belangrijk, dit is uiters belangrijk. Dit is hoekom Paulus dit daar gesit het as twee van die drie goed. En dit is nie net belangrijk nie, dit speel 'n crucial rol in ons levens as christene. Maar dit is liefde. It's love that reveals God on earth. Dit is liefde wat sal maak dat mense God sien. Liefde is die belangrijkste. Dit is liefde waar God openbaar is deur liefde aan die wereld. Om te weet hoe belangrijk liefde vir God is. Ja, weet hoe belangrijk liefde vir God is, maar doen alles, alles, alles in jou vermoë om die liefde in jou leven te beskerm. Doen alles in jou vermoë om dit te pursue, om dit na te jaag, om dit deel van jou elke dagse lewe te maak. Net soos wat ek geloof en hoop najaag, net soos wat ek geloof en hoop, ek maak seker dis deel van my lewe en ek koppel dit aan christenskap. Soveel te meer jaag liefde na en beskerm dit asof die mensdom daarvan afhankelijk is. Het gaan nou dalk vreemd klink, maar net vir 'n oomblik, net vir hierdie oomblik, vergeet van geloof, net vir hierdie oomblik, vergeet van hoop, vergeet vir 'n oomblik van die geloof wat jy het, vergeet van die geloof wat jy wel het, en denk by jouself, het ek die liefde? Hoe kan ek dit toets? Ek lees vir julle 1 Korintiërs 13 van vers 4 en ek lees net vers 4 en 5 en ek lees dit in die boodskap. Vra jouself, het ek werklik die liefde? Want as ek nie die liefde het nie, maak my geloof en my hoop nie sin nie. Beteken dit niks nie. Dink net vir 'n oomblik terwyl ek hierdie lees, het ek werklik die liefde? Vers 4, om ander lief te hê beteken om nooit iemand sleg te behandel nie, wat jou irriteer nie. Om altyd alle mense so te hanteer, dat hulle graag by jou wil wees, sonder om bang te wees, dat jy hulle sleg sal behandel. Om ander mense dit wat hulle het, of kry te gun, sonder om lelik te wees, as hulle dinge het, wat jy nie het nie. Om nie heeltyd oor jouself te praat en te spog nie. Om nie heeltyd te maak asof jy soveel beter as ander mense is nie. Vers 5, om nie ongeskik te wees nie, maar jou so te gedra dat ander nie ongemaklik saam met jou voel nie. Om nie net heeltyd aan jouself en jou eie voordeel te dink nie. Om nie sommer vir niks kwaad te word nie. En om nie elke liewe dingetjie wat iemand verkeerd doen, te onthou, sodat jy hulle terug kan kry nie. Vergeet vir 'n oomblik van geloof en hoop en vra vir jouself die vraag, het ek werklik die liefde? Is hierdie goed wat 1 Korintiërs 13 van praat deel van my lewe? En dan is die vraag, jaag jy dit na? Die goed wat jy nie in jou leven het nie, van liefde wat ons genoem het, do you pursue it? Jaag jy dit na met alles wat jy het, met alles wat jy is?
om dit deel te maken van je leven? En die tweede vraag is, die goed wat je wel het in hierdie lijst wat wel deel van je leven is, bescherm jy dit met alles wat je het? En God is liefde. En as ek nie in liefde wandel nie, as ek nie hierdie goed as deel van my leven het nie, beteken my geloof en my hoop niks nie. Want God is liefde. Ek wil afsluit weer met spreken in een gedeelte van 1 Korintiërs 6. Above all else, guard your heart. For everything you do flows from it. Protect your heart. And these three things remain. Faith, hope and love. But the greatest of these is love. Weet hoe belangrijk liefde vir God is. Do not neglect love. Vader, ek dank u dat u vir ons lief het. Dat u vir ons uitgekies het deur u liefde. En dat u vir ons geloof gee, dat u vir ons hoop gee. Maar Vader ook, dat u vir ons liefde gee en mag ons regtig die liefde sien en ervaar in eerste plek wat u vir ons gegee deur die kruis van Jesus Christus, is liefde vir ons uitgestraal. The most amazing thing that has ever happened is die offer van Christus Jesus. En dit is deur liefde gedoen. Dis hoe belangrijk liefde vir u is. Vader, en help ons deur u gees om in hierdie liefde op te tree. Want geloof en hoop is dit wat ons vir u doen en dis, dit gaan na u toe, maar Here, die liefde is wat na mense toe gaan, sodat hulle vir u kan sien. Help ons om dit te besef en die liefde na te jaag en te beskerm. Dankie dat u dit vir ons doen. Dankie dat u altyd saam met ons en by ons is en deur u gees lei u ons. Ons eer u vir u goedheid. In Jesus naam. Amen.